Het is dag 3 van KKNK 2014. 2cent.co.za. Molly, Lolly, Ellen Pakkies. Comedie of meer ernstig? Mensen gaan dit niet geloven, nie, maar ik. Dit is precies in balans. Ek moest verlede jaar, was ik 30 jaar in die bedrijf en ik moest het ding saamstel. Ek het net so oor die 2000 rollen in my loopbaan gespeeld tot dusver. En dit is letterlijk precies in die helft. 1000 ernstig en 1000 komedie. Maar als je nou moet kies, als het nou op die dag vir jou sê, jy het nou nog net een ding oor, dit moet komedie of, wat is die een? Want voor mij is het eindelijk, jy kan die twee glad nie vergelyk nie, want ek voel baie keer, je comic timing moet baie beter wees as drama, want drama is het maar die emotie wat jy volg. Maar so, wat sou jy kies? Wel, kom ek sê net dit, as jy komedie kan speel, kan jy enig iets speel. Dit word wereldwijd so gesien. Want mense lag baie moeiliker as wat hulle huil. En ons huil allemaal oor dieselfde goed. Ja. Maar ons lag nie oor dieselfde goed nie. Verskillende generations, verskillende kultuurgroepe, verskillende mense van verskillende lae van die samelewing gaan oor wat vir een verbode is vir 'n ander een snaaks. So as jy almal kan kry om te lag, you've done something. Maar die lekkerste rolle en die lekkerste stories is op die mespunt. Wat jy nie weet, wat daai gehoor nie weet of die kyker nie weet, mag ek lag nie. Dis snaaks, but it's tragic. Of dis tragic, but dis snaaks. Wat en dat mense op verskillende maniere daarop reageer. En dit noem een mens maar tragic comedy. So, dis een mespunt fijn. En dit maak het exciting. 2cent is een website wat al die goed en sleg van feeste verklap. Maar sê vir ons vinnig net, wat doen jy als by hierdie jaar se KKNK? By hierdie jaar se KKNK is ek letterlik, vir die eerste keer, want ek het meestal al 6 producties per jaar hier gedoen, is ek net by een productie betrokke, en dit is Ben Babsie en Familie Maak Amok, omdat ek by die huis en oor die land verder bezig is met 5 ander producties. So. Maar jylle is ook, dis die opvolg van Ben en Babsie 1? Ja, baie gewild geweest. Onthou, die strookie was die original comic strip, 51 jaar ononderbroke, die gewildste comic strip in Suid-Afrika gewees, van 1955 tot 2006. En wat interessant was, ek het gedink, ons gaan net ouer gehore kry. Wie hoeveel jong, funky, jong mense kom kyk en lag, want hulle onthou iets daarvan, of hulle die interaction van 'n familie met mekaar en generasie. En die feit dat Liz Meyring daarin speel. Nee, wat, ek dink nie, dit is, ons is 3, dis ek, Johan Engelbrecht en Hendrik Kronje. Het is nie 3 van ons, speel ons 4 rolle elk. Soos 'n bietjie Sybil Goes Showbiz, you know. Die gehoor sê aan die einde van die na die show, jyne, maar waar is die ander actors? Van my acting collega's het al met my kom strui en gesê, maar jylle was meer spelers op die verhoog. Dit is ongelukkig. Oké, vinnig een paar vrou. Enige ander of die celebrity in by die feest op wie jy crash het? By die feest? Nee, Kevin Klein is nie hier nie. Nee. Ginsling feestkos? Sosaties. Wat se liekie na 'n fees wil jy nooit weer hoor nie? Jy sit my in 'n baie moeilike situasie. Dit hoef nie Afrikaans te wees nie. Ek dink, ek moet vir jou sê, die fees noise, soos mense ouer word, word ek 'n bietjie meer noise sensitive. Ek dink ek wil enige van die goed hoor, weer na die tyd nie. Ek is gewoonlik, enige ABBA-treffer wil ek nooit weer hoor na een feest nie. Maar verskriklik dankie dat jy vandag by ons kom kuier. Dit is so groot voorreg. Ek het al die voorreg gehad om saam met jou te werk en pret wil. So, baie dankie dat jy by 2cent kom kuier. Dankie liefste Willem, jy is 'n uitstekende interviewer. And let me tell you something. Hierdie man is 'n incredible actor. Hy het natuurlike comedy timing en honesty. So, ek wil sien dat jy meer acting ook doen. Baie dankie. Dankie julle. Thanks guys. Is julle happy?